Goeiedag vriende en baie hartlik welkom by ons erediens. Ons is besig om te kyk na spirituele dissiplines of geestelike dissiplines en dan vandag baie spesifiek na die geestelike dissipline van gebed. Mag jy op 'n besonderse manier ook in hierdie erediens beleef hoe die Here vir jou toefou. Kom ons word saam rustig. Jere is die Alfa en die Omega. Die begin en die einde. Die een wat was, wat is en wat altyd sal wees. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle en mag God deur sy genade ook vandag op 'n besondere manier vir jou ook aanraak en dat jy sy nabyheid beleef. Kom ons loof die Here dan ook met 'n lied 10000 redes, 'n pragtige lied. Ehm um, sing dit saam. Jy's baie welkom daar waar jy is. dat ons ons teksgedeeltes gaan saam lees. Ehm um, ons gaan ons saam bid. En ek wil hê jy moet verstaan dat wanneer ons nou bid, bid ons in diepe afhanklikheid van die Here en dat ons deur ons gebed iets alreeds van die dissipline van gebed beoefen. Kom ons bid saam. Here, elke keer wanneer ons saam bid vir die opening van u woord, Dan doen ons dit nie uitgewoonte nie. Maar die diepe besef dat ons nie u woord op ons eie kan oopbreek, verstaan en dit aan ons harte, hande, gedagtes, voete, mond vasmaak nie. Ons het u nodig. En daarom sal ons oor en oor keer op keer aanhoudend bid vir u lyding. Want dit is waar ons ifind en waar ons beleef dat u vir ons ook u woord ontsluit. Ons vra dit en ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Vriende, ons teksgedeeltes, ehm, um, paar gedeeltes wat in wese dieselfde sê, maar ek sit juist die die klompie in sodat jy ehm um, op 'n manier kan agterkom Wat is die ritme wat ook in die Bybel na vore kom en wat dan daarmee vir ons die geestelike dissiplines vas lê en in die geval, uh, geval dan baie spesifiek gebed. So ons eerste teksgedeelte Psalm 88 vers 2. Here my God wat my altyd help. Ek roep elke dag om hulp. Elke nag bid ek tot U pragtige uh, gebed en vers. Dan in 1 Tessalonisense 1 vers 2 en 3 lees ons die volgende. Ons dank God altyd vir julle almal wanneer ons in ons gebede aan julle dink. Sonder ophou, bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk van julle geloof, die inspanning van julle liefde en die volharding van julle hoop op ons Here Jesus Christus daardie sonder ophou bring ons dan voor God ons Vader in herinnering die werk sonder ophou. En dan in 1 Tessalonisense 5:17 ken ons eintlik al goed bid gedurig. Sien, so eenvoudig soos dit een vers bid gedurig. En dan Efesiërs 6:18 sê Paulus: "Doen dit alles, alles wat jy doen bidtend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees." Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. In dan 2 Timoteus 1 vers 3: Ek dank God wat ek net soos my voorouders voorouers met 'n skoon gewete dien wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan julle dink. Onophoudelik dag en nag in my gebede En dan Lukas 18 vers 1 tot 8. Dit is die gelykenis van die weduwee en die regter. En dan lees ons: Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Hy het gesê: In 'n sekere stad was daar 'n regter wat geen eerbied vir God of agting vir 'n mens gehad het nie. En in dieselfde stad het 'n weduwee gewoon wat hom herhaaldelik kom vra Doen aan my reg en my saak teen my teenparty. 'n Tyd lank wou hy nie, maar later het hy vir homself gesê: "Vir God het ek wel geen eerbied nie. En aan 'n mens steer ek my nie. Maar aangesien hierdie weduwee so aanhou om my las te val, sal ek haar in haar regsaak help. Anders kom klap sy my op die ou end ook nog." Toe sê die Here: Hoor wat sê die onregverdige regter. Sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep reg doen nie? Sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal hulle help en gou ook. Maar sal die seën van die mens by sy koms nog geloof op die aarde vind? Vriende, ons lees dan net tot sover en mag die Here vir ons ook deur sy woord seën. Ek wil eintlik net eers met 'n metafoor begin. In Namibië het ons natuurlik uh, die groot binnelandse rivier gehad uh, wat natuurlik die visrivier was. Ons het op kalkrand so plus minus 18 20 kilos van die rivier af gebly. 'n um, 'n droe loop vir 'n baie groot deel van die jaar hier en daar kuile water, maar dit was eintlik maar 'n droe loop. En dan as dit daar in die Noordweste lekker begin reën, dan kan jy so 'n paar ure of 'n dag of wat wag en dan eh dan kom die rivier af. Ons het hom gesien bladvatertjie, maar ons het hom ook gesien met eh uh, 8 meter water eh uh, waar hy so 3-400 meter amper breed loop. Maar oor 'n week as jy weer daar kom, dan is daar niks, dan die water afgeloop, hier en daar keile, maar dan is hy weer droog. Indane in ons eie land, een van ons standhoudende riviere, dink ek sommer aan die Oranje rivier wat ons hier in die Vrystaat ons nou saam met die Vaal rivier eintlik goed ken. Dit is standhoudende riviere. So maak nie saak of dit is of dit reëntyd is en of dit droogte tyd is, nie wintertyd nie. Dit die rivier loop konstant. Ehm um, hierdie jaar met die baie reën het ons gesien hoe vol die Oranje rivier was. Maar hy loop konstant. Drefriende as ons daardie beeld in gedagte hou, wil ek hê jy moet dink aan gebed wat afloop, wat uiteindelik 'n droë loop is, en gebed in ons lewe wat 'n konstantheid is, 'n standhoudende rivier in ons lewe. En ek wil hê jy moet solank eintlik maar solank jy keuse maak watter een van die twee wil jy graag in jou lewe hê? My geliefdes Ehm um, die afgelope jaar het ons baie klem al gelê op gebed in ons prediking. In die week van gebed in Januarie kan ek onthou het ons gepraat oor die verskillende elemente van gebed, lofprysing, aanbidding, skuldbeleidenis, voorbidding, danksegging. Ons het ook in die einde van die week van gebed ehm um, met die nagmaal het ons ook gepraat oor die dat gebed nie net 'n uh, weet 'n uh, uh, checkers 6060 bestelling is nie maar dat daar 'n liefdesverhouding tussen ons en die Vader is en dat die verhouding voorop staan. Ag en dan het ons nou al 'n paar keer ehm um, verwys in gesprekke en in 'n preek dalk verwys na ehm um, Jakobus 5 vers 16 wat ons goed ken. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. En ons hou vas aan daai belofte en ons bid want ons soek die kragtige antwoorde op ons gebede. En natuurlik is dit nie verkeerd nie. Maar vandag wil ek graag eh uh, ons moet hoor en besef dat gebed veel meer is as 'n noodkreet as ek in die moeilikheid is sien nie moet belle ambulans of 'n polisie eh uh, weet wat die polisie of die brandweer as daar nie 'n krisis is nie. Dis in uiterste noodgevalle dat ons die nooddienste bel. Nou gebed is baie meer as 'n noodoproep. Ons praat van doelgerigte konstante volgehoue gebed elke dag in my lewe. En nou kan jy al hoor, in die metafoor van die riviere is gebed vir ons en moet dit vir ons 'n standhoudende rivier wees waarop ek met my lewe vaar. Want word gebed is nie iets langs aan nie. Gebed is is 'n um, is is basies die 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 water, né, nou, die stroom waarop ek met my hele lewe vaar. Alles hang af van my daaglikse voortdurende konstante gebed. Maar goed, ek hardloop dalk bietjie vooruit. Kom ons praat eers oor die geestelike dissipline van gebed. Ehm um, ons teksgedeeltes het het almal een ding in gemeen. En dit is die voortdurende beoefening van gebed. Met ander woorde Dis nie 'n keuse nie. Ons kan sê ons kan kies om te bid, ja natuurlik, maar maar ek wil hê jy moet hoor dis nie 'n keuse nie. Dit gebeur ook nie outomaties nie. Ons breek nie net spontaan in gebed uit wanneer ons wil en waar ons wil nie. Gebed kan optroeg. Of ons kan dit net in krisistye gebruik. Maar geliefdes, ons moet hoor dat gebed 'n goddelike opdrag is. En daarom moet ons dit beoefen as 'n geestelike dissipline. Dis iets wat die Here van ons vra en hy vra dit nie om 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 wat dowe neete nie. Hy vra dit jousodat ons daaruit kan groei in ons verhouding met hom in ons praat met hom en in ons geestelike lewe. Psalm 88 vers 1. Is in 'n sekere sin 'n noodoproep, maar ook baie meer as dit. Die digter sê: Ek roep elke dag om hulp. Elke nag bid ek tot U. Die digter bely sy afhanklikheid. En in sy afhanklikheid bid hy elke dag en elke nag. So wat gebeur hier? dis 'n ingeoefende gebruik. Of hy in 'n krisis is of nie. Hy roep om hulp, hy bid elke dag, elke nag. Ehm um, ek wil hê jy moet hoor wat ek nou nou ek het dit dalk vinnig gesê. Dis 'n ingeoefende gebruik. Paulus in 1 Tessalonisense 1 vers 2 en 3 en ook in 5 vers 17 praat hy in hierdie eerste hoofstuk van sonder ophou het uit die gemeente aan die Here opgedra. Sonder ophou. En dan in 5:17 lees ons bid gedurig. Met ander woorde die bewuste stop tyd maak en gedissiplineer homself afsonder en bid vir die gemeente en vir almal om hom. 'n Voortdurende gebed bit gedurig geliefdes tydig en ontydig weet ons mos kom daar sake of mense of omstandighede in ons gedagtes op of oor ons pad en dan moet ek weet dis die tyd dan moet ek gereed wees om te kan bid en eintlik maar net in my kontak met God in 'n bewustheid ingaan om te sê Here maar nou wil ons moet ons verder praat hieroor of hieroor Daarom dat ons sê gebed is 'n standhoudende gebed. In verlede week het ons in stilword dit ook gesien by Jesus. Die dissipline van stilword. Dit is 'n tyd van afsondering saam met die Here. Maar wat ons dan hierdie week sê is, vat daai tyd van afsondering en sit dit om ook in die dissipline van gebed, van woorde wat ek ook na die Here toe uitspreek en is nie iets wat ek ons gaan nou hier hoor ons sonder af maar ons moet ook in die proses hoor dis eintlik iets wat voortdurend in my gedagtes moet wees ons gaan nog baie daarby stil staan. Ehm um, nou natuurlik roep Paulus ons op nê nou, hy sê dis tyd bid doen die dissipline van gebed praat met God. En hoor, hoe benader ek hy hierdie dissipline van gebed ook in Efesië 6 vers 18 sê doen alles bidend. Ek wil dadelik daar stop want hierdie is 'n so ongelooflike teks as ons om so 'n bietjie uit mekaar uithaal en besef wat hier aangaan. Onthou hy het so pas gepraat oor die wapenrusting en alles wat daarmee saamgaan. En dat ons ehm um, in geloof en met die helm van verlossing en die uh, skoene as die voete van ehm um, of aan ons voete As ek bereidheid om evangelie te verkondig, dit alles is nou deel van ons monddering. Maar dan kom hy en hy sê doen alles binnend. staan vir 'n oomblik stil by die doen alles. My hele lewe, hierdie hierdie weermag eh uh, klere, hierdie monddering wat ek moet aantrek, maar ook my totale lewe, alles wat ek dink, doen, sê moet as ware ebende karakter hê doen alles biddend. Hoe kan ek dit verder vat as dan nou net die wapenrusting? Ek vir jou sê as jy vakansie hou, as jy bekommernisse het, as jy vrees, as daar vreugdes is, geluk, hartseer, as jy jou planne maak, as jy besig is om moeilike sake te hanteer by jou werk, in gesprekke, elke oomblik moet wees in dit alles is ek besig om bidtend te verkeer. Um as die standhoudende rivier die simbool is van my gebed dan is dit iets daarvan dat my hele lewe soos bote op hierdie rivier is maar maar dit wat hierdie bote dra is die water van my gebed en dit is standhoudend en konstant dis die heeltyd daar. En ek wil hê dan moet jy hoor dat ons nie gebed aan kant neersit nie. Gebed is nie iets wat ek doen wanneer ek 'n behoefte daaraan het of wanneer dit dan nou tyd is daarvoor nie. Maar dit gebed my konstante, totale lewe eintlik deurdrenk. Ehm um, geliefdes ek ek wil vir 'n oomblik myself in die rede val maar met daai gedagte gang verder gaan. Vir baie mense is gebed iets wat Ek doen as ek opstaan in die oggend en as ek gaan slaap vanaand en as ek dalk 'n krisis het in die dag dan gaan ek dalk ergens 'n skietgebedjie in die dag opstuur. Maar in hierdie taal van standhoudende gebed en die taal van Paulus is gebed 'n dissipline wat ek voortdurend aanhoudend en in elke aspek van my daaglikse bestaan beoefen. So gebed is is nie net 'n moment nie. Gebed is nie 'n stukkie gereedskap nie. Waar is daai gebed nou weer? Kom ek vat hom en en nou moet ek bid nie. Nee. Dis nie 'n vuur wat in die droe seisoen opdroog nie. Gebed is konstant my hele wese. En as jy dan nou waargtig 'n dwaas opmerking wil maak, dan moet jy nou sê, maar ek is nou nie eintlik 'n groot bidder nie. Jy weet daar's ander mense wat beter bid as ek. Of ek bid nou net nou nie. Ehm um, jy weet, aanhoudend nie. Ek ek doen my gebed en dan dan gaan ek aan met my dagtaak en want dan is my gebed nou afgehandel. Geliefdes, gebed word nooit afgehandel nie. En dis wat Paulus dan eintlik jy ver, het verder in vers 18 bedoel met die woorde bid geduldig. Bid gediere, hou aan. Bid vir mense, bid vir sake. Want jy loop by iemand verby en jy kan sommer sien die persoon is nie lekker nie of daar's hierdie omdat jy nie koneksie met God is wat onmiddellik by jou deur die gees se dringendheid kom, bid vir hierdie persoon. En jy weet nou moet ek bid. Jy ry in die straat en daar's 'n oomblik wat iemand se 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 naam in jou kop inkom. Jy weet, nou moet jy vir hierdie persoon bid. Blyftes bid daar en dan in jou gees vir die persoon, vir die saak, vir die omstandighede. Jy weet jy wat soms gaan dit gebeur dat jy weet jy het hierdie dringendheid, maar jy weet nie wat jy moet bid nie. Dit jy geweet Romeine 8:26 sê as ons nie weet wat om te bid nie, dan sal die Gees namens ons bid, maar moet om Hemels Naam net nooit ophou bid nie. Met ander woorde, daai kontak met God wees ehm um, die heeltyd met God in kontak. Iemand het dit eendag nou gesê en ek dis dalk 'n oordrewe vorm van verstaan, maar, maar dis die beginsel wat uh, so belangrik is. Ehm um, die twee het in die straat oor 'n baie besige straat geloop en toe die een persoon omkyk, toe staan nie aan een 'n doodstille in die middel van die besige straat. Sê kom hier, karry gij jou dood ry. Sê gee nie 'n tree verder voordat ek nie eers weer kontak met my God opgetel het nie. Wil jy met die beginsel daar agterhoor? dat ons in voortdurende koneksie met God is. Sodat wanneer ek weet ek moet bid, maar weet nie wat nie, ek onmiddellik aan sê Gees van God, kom in my in en bid namens my. Want U weet wat is die gebed wat nou gebid moet word. Ag en dan is dit nog het einde nie. 2 Timoteus 1:3. Dan hoor ons Paulus sê wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan julle dink Jo, onophoudelik dag en nag in my gebede aan julle dink. Nee, natuurlik is Paulus nie 'n robot nie. En die idee is nie ook dat ons nooit mag slaap nie en net heeltyd fisies moet bid nie. Onophoudelik dag en nag beteken ek beoefen die dissipline om bewusstellik altyd in kontak met God te leef of ek dan in die middel van die nag wakker gemaak word of in daai besige straat loop om voortdurend in kontak met God te wees. Liefdes, ek is soms bekommerd dat ons ons lewe te veel in kompartemente plaas, nê? Dis nou sonoggend kerk, nou gaan ons kerk toe. Maar môre oggend as ek terug by die werk dan as ek weer besig met, met met my werk en dis dalk like vloek en skel en skree en al die goeters. Woensdag en Vrydag is my kuieraande, so dan gaan kuier ek en ek het te saak met wie wat vir my sê. En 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 tussëin is ek die hele tyd moedeloos en platgeslaan en kwaad vir almal en alles wat wat my lewe vir my sleg maak. En dan Sondagoggend of dan vanaand dan dan bid ek gou weer en dan se dit afgehandel, in 'n kompartement en 'n boksie gesit, een kant gesit en dan gaan ons weer aan. Gebed werk nie so nie want dit beteken ek kom in kontak met God en dan sê ek Here dankie dit was nou lekker geweest maar nou moet ek eers weer bietjie op my eie wees en dan en dan groete kom en dan en dan gaan ek aan met my eie ding ons kan dit nie doen in gebed nie geliefdes dis voortdurende kontak met God ek hoef nie met ander woorde eers kerk toe te gaan of 'n kerk te soek of 'n plek te soek waar ek kan bid nie um, op 'n baie ligte noot ek onthou Hannetjie het gesê toe ons kinders klein was ehm um, as hy regtig wou stilte tyd of as stilte tyd hou en hulle het nou so begin soek en hulle wou hom nie vir 'n oomblik alleen los nie die enigste plek waar sy so 3 minute gehard het voorlaag gekry het was bo op die toilet gewees en en dis waar sy haar gebedstyd en tyd saam met die Here soms moes deurbring en, en dis nou maar net 'n voorbeeld om te sê maakie saak waar jy is nie Ja, jy daai kontak met God. Nee, jy hoef ook nie eers 'n klomp goed te doen nie. Daar's nie 'n ek moet eers weet, amper soos in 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 yoga of wat ook al eers tot rus kom in my gees en dan nou kan ek bid nie. Selfs in my mees onstymigste oomblikke kan ek bid. En kan ek met die Here praat. Gebed is my konstante, standhoudende ruimte. Maak nie saak waar ek is of waarmee ek besig is nie. In ons laaste teks, Lukas 18, vertel Jesus 'n gelykenis wat ons help om te verstaan dat ons kan aanhou bid sonder om moedeloos te word. So net soos die weduwee aanhou vra het vir uitkoms in haar saak by die regter, net so kan ek en moet ons, moet ek aanhou bid tot God. In in 'n geleer moet twee goed hier hoor in die teks hoor ons van die onregverdige regter. So as die onregverdige regter op 'n punt kom en sê: "Goeie genade, ek kan nie hierdie vrou se aanhoudende vrae meer ignoreer nie, ek sal nou reg aan haar laat geskiet." Hoeveel te meer sal die almagtige God nie vir jou en my luister as ons aanhoudend voortdurend na hom roep sodat hy ook in ons lewe moet reg doen. Nie? En wat sê dit vir ons? Geliefdes, moet nooit in jou gebedslewe uh en die dissipline daarvan verslap nie. En pas ook ook op om om nie net in krisistye te wil put nie. Dis 'n klomp woorde wat jy vandag sou hoor. Woorde soos aanhoudend, dag en nag, geduldig, sonder ophou, doen alles bidtend. Daar was ook 'n onophoudelik het ons gepraat van. En natuurlik dan as ons dink aan die vuur en aan 'n konstante, standhoudende gebedslewe. Liefdes, dis die woorde ehm um, wat ek dink ons moet hoor vanoggend en wat deel moet wees van ons gebedslewe. Want dit is as ware ehm um, wat ons lewe dra, nê, nou, as ons die vuur dink, die boote op in hierdie rivier is standhoudend al hierdie goed wat ons nou gesê het is bo op hierdie rivier. Dis hoe ons ons gebed moet kan uitoefen. Lift dit as 'n gemeente en as 'n lidmaat en as gelowiges is die werk van gebed van die belangrikste werke wat ons kan doen en daarom daarom dat ons praat van die dissipline van gebed. Anders ek en jy dit nie ernstig opneem nie dan is ons arm in ons geloofslewe in ons krag en in die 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 uit uit bassin as waaruit ons lewens uit van wie God is. Ehm um, so dis nou die tyd neem die werk en die dissipline van gebed op voortdurend in jou lewe. Bestuur jy hy? Al pat jy? Al werk jy? Rig jou gees op God dag en nag praat met hom. Wat kies jy? 'n Gebedslewe wat so vat-vat aan 'n nooddienste, droë revier of kies jy 'n konstante, standhoudende, gedissiplineerde manier van bid? 'n Rivier wat standhoudend loop in jou lewe wat 24 uur 7 dae week, 365 dae 'n jaar deel is van jou lewe. Omee. Kom ons bid nou weer saam. Nie uit gewoonte nie, maar uit die dissipline dat ons het die Here gehoor oor wat hy nou sê. En nou vra ons hom, Here, maak asseblief hierdie so ernstig in my hart vas dat ek gaan begin om gedissiplineerd elke oomblik konstant in die teenwoordigheid van God te lewe. Kom ons doen dit nou. Here baie baie dankie dat ons hier dit kan vra wat ons nou gesê het. Help ons om deur U die Heilige Gees standhoudend in 'n gebedslewe te wees saam met U. Konstant bewus te wees van U teenwoordigheid in my lewe en dit dan maak nie saak waar ek is, wat in my lewe aan die gang is of wanneer dit is nie, maar dat u voortdurend die een is wat ek in 'n oomblik in my gebed kan oproep. Met wie kan praat? Nie net as 'n paarwiel nie, maar Here, met wie ek my vreugdes kan deel, my geluk, somme net met wie kan gesels oor die lekker van die lewe, oor die sleg, oor die hartseer. Ag Here, alles wat oor my lewe kom. Ek wil alles biddend doen. Baie baie dankie daarvoor. Ons bid vir ons gemeente, vir elke lidmaat. Ons bid vir hulle, Here, wat kerklos is en eenkant staan. En ons bid dat U hulle sal nader trek sodat hulle ook deel van ons geloofsgemeenskap kan wees en al die lof en al die eer en al die aanbidding van ons harte. En ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Vriende, ehm um, ons lied dan wat ons vandag gaan saam sing is Vroeg in die môre. Dis 'n pragtige lied en sing dit saam. Jy is meer as welkom. Ons vier ook vanoggend die nagmaal in die erediens. Ehm um, so as jy alleen by die huis is en dit is nie moontlik om in die in die kerk te kon wees nie, dan is jy welkom om ook by die huis nagmaal te vier met die wete dat ehm um, of in woord in in gebed is die nagmaal 100% vir jou daar om met vrymoedigheid te kan gebruik. Kom ons sing dan. thank <laughs> you en vang dan ook die seën van die Here en gaan lewe in sy vrede. Mag die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly as jy in konstante, standhoudende kontak met die drie enige God leef. Amen. Vriende, ek het met 'n skok besef ons is minder as 'n maand weg van ons golfdag af. So ek wil hê jy moet solank asseblief uh die datums ophou. En uh, onthou is hy ook uit my kop, uit. ek dink is die 2 September, die Saterdag is ons golfdag. Ehm um, so asseblief begin dit solank uh, vir jouself vashou en nou maar die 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 uh advertensies dop. Ons sal eers daags dit op die op die wat sosiale media platform set. Mooi dag vir jou.